Kom ons sit, maar. Here Jesus, ons het aan U 'n lofoffer gebring in hierdie môre, Here. Here, ons kan U naam net kom groot maak vir môre, Here Jesus. Heilige Gees, dankie dat U hier teenwoordig is vir môre in hierdie plek en soos hierdie liedjie sê, as ons seer het vir môre, as ons genesing soek vir môre, Here, U is hier om ons dit te kom gee vandag. En ons prys U naam daarvoor, Here. Here, ons kan aan U alleenlik 'n lofoffer bring. En ons kan U roep vir môre en ons weet, U hoor ons vandag, Here. U is groot en U is almagtig, Here. Ons kan vir U sê, dankie, Here Jesus. Kyk hoe lyk dit daar buitekant, Here. Dis groen. U bring oorvloedige reën, Here. Dis wat U in ons lewens doen. O Vader, ons het 'n paar weke terug in die stof gesit. U lig ons op, o Vader, in hierdie dag. U wil ons wys, Here, wat is U grootheid. Daarom is ons hier vanmôre met 'n verwagting, Here. Ons weet, Here, U kan vandag vir ons baie dinge kom doen in hierdie diens, Here. En daarom het ons 'n vertroue in U, Here, en ons glo in U, o Vader. Daar is net niemand soos U nie. U is die Alfa en die Omega, Here. U is die begin en die einde. U is die grote God, Here. U is die een wat ons wil dien, Here. Here Jesus, U het ons lank reeds lief gehad. Lank reeds, Here. Maar ons sal vanmôre ons liefde ook teenoor U kom verklaar in hierdie plek. Ons sal vir U sê, Here, ons is lief vir U. Dankie, Here, vir hierdie woord wat U vanmôre vir elkeen van ons gaan bring. Here, ek kom bid, laat U ons verstand nou ontvanklik sal maak vir hierdie woord. Ek kom bid, Here, laat die ore sal oopgaan vanmôre. Here, want dit is 'n ernstige woord wat U vir my gegee het. Papa Vader, help my dat ek hierdie woord so sal kom aflewer vandag, Here, aan elkeen wat hier sit. Here, en ek kom bid dat hierdie woord nie net alleenlik hier afgelewer sal word nie, Here, maar dat sal uit hierdie gebou uittrek in die geestesriem, soos U klanke trek, Here, soos U gees gaan, Here, om mense te bereik vanmôre. Laat hulle dit sal vat, Here, in die naam van Jesus. En ek kom bid, Here, dat U elkeen gemaklik sal maak vanmôre. Here, laat hulle verstand oop sal wees. Hulle harte, Here Jesus. Here, dat daai vlees hart vanmôre sal agterbly, Here. Dat U vir hulle 'n sagte hart sal gee vanmôre, Here. Ons loof U naam, ons prys U naam, die naam bo elke naam, Jesus. Amen. Amen. Daar sê dit is vir my wonderlik om weer die woord te kan aflewer vanmôre. Verlede week het ek gepraat oor geestelike blindheid. Oor geestelike blindheid. Nou net so 'n bietjie terug oor verlede week se boodskap was: wat beteken geestelike blindheid? Dit beteken die onvermoë om God se woord te kan verstaan. Ek bedoel, ons lees en ons lees en ons hoor en ons hoor en ons sien en ons sien, maar ons verstaan nie wat ons lees nie en ons verstaan nie wat ons hoor nie en ons verstaan nie wat in die woord van die Here is nie. En die woord wat die Here hierdie week vir my kom gee het, is geregtigheid. Dit gaan oor geregtigheid. Dit gaan oor jou mantel van geregtigheid. Ek het al baie boodskappe oor geregtigheid gebring, maar elke slag is dit 'n besonderse woord wat die Here vir my gee, wat ek vir julle wil kom oordra vanmôre. En geregtigheid, hoor wat ek vir julle vanmôre sê, ek en jy wat gelowiges is, kan nie sonder geregtigheid lewe nie. Ons kan nie. So dis 'n ernstige woord vir môre hierdie. Jy moet verstaan waar kom jou geregtigheid vandaan. Jy moet verstaan hoe om te lewe in geregtigheid. En dis 'n challenge om in geregtigheid te lewe. Hoor wat ek sê? Dis 'n challenge vir elkeen om in geregtigheid te lewe. Dis nie maklik nie. Maar dit hang van elkeen af. Maar jy moet verstaan, dat as jy jou hart vir die Here gegee het en jy in Jesus Christus behoort, dan het hy die mantel van geregtigheid, hy het jou bekleed met dit. Jy moet dit weet. Maar dit is ook, wat doen jy met daardie mantel wat hy jou gegee het? Wat doen jy met daardie kledingstuk wat jou omvou is? En dis waaroor ek wil vanmôre kom gesels, oor die geregtigheid. Nou waar kom geregtigheid vandaan? Die eerste punt wat ek hier neergeskryf het, ek het gesê, niemand van ons het geregtigheid in homself nie. As jy dink jy het geregtigheid in jouself, dan is dit eie geregtigheid wat jy het.
Jy kan dit nie in jouself hê nie. Jy kan eie geregtigheid, jy kan die eie ek in jouself hê. En dit wat jy sê en doen, wat jy dink die beste is en altyd die regte ding is om te sê om te doen, is eintlik eie geregtigheid. Maar is dit God se geregtigheid wat in jou is? Dis die vraag vanmôre. En daar staan Jesaja 53:6 staan daar. Hy sê ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. En wat bedoel ek as ek dit sê? Die ongeregtigheid wat daar in ons is, het hy gevat en hy het dit op Jesus gesit, want Jesus is geregtigheid. Nee. Right, daar staan in Jeremia 23:6 en daar is geprofeteer, ne, dat die Here is ons geregtigheid. Luister wat sê daai skrif, die B-gedeelte. En dit is sy naam waarmee hy genoem sal word, die Here ons geregtigheid. Dis Jesus waarvan hy praat. Hy sê hy sal hom noem die Here ons geregtigheid. Dis God wat dit self sê. Ek en jy kan nie geregverdig word deur onsself nie. Ons kan nie deur ons dade geregverdig word nie. Ons kan nie deur onsself geregverdig word nie. Ons kan net geregverdig word deur Jesus Christus. Ons moet dit verstaan. Luister gou wat sê 1 Korintiërs 1:30. Daar staan: "Maar deur hom is julle in Christus Jesus wat vir ons geword het wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing." Deur hom is julle in Christus Jesus. Né? Nee, is julle geregtigheid. Dan 2 Korintiërs 5:21. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Slegs deur Jesus Christus ontvang jy sy geregtigheid. Slegs deur Jesus Christus. Amen. Dan Jesaja 45:24 staan daar: "Hulle sal van my sê, alleen in die Here is volle geregtigheid en sterkte." Alleen in die Here is volle geregtigheid en sterkte. Amen. Jesus is gestuur na hierdie aarde toe om vir ons te kom wys wat is geregtigheid. En ek en jy, dis hoekom dit so beklemtoon word dat ons in Jesus se voetstappe moet stap. Ons moet doen wat Jesus gedoen het. Jesus was die perfekte voorbeeld vir my en jou. Die perfekte voorbeeld. Jesus het vir sy disippels op 'n keer gesê daar in Matteus 5:20 sê hy vir hulle. Hy sê want ek sê vir julle dat as julle geregtigheid nie oorvloediger is as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, julle nooit in die koninkryk van die hemel sal ingaan nie. Tjoe. Sjoe, is my en jou geregtigheid oorvloediger as die fariseërs en die skrifgeleerdes? Kom ons weeg 'n bietjie op vanmôre. Skiet ek en jy 'n bietjie te kort? Hy het dit prontuit van die fariseërs en die skrifgeleerdes gesê. Hy sê, julle sal nooit die koninkryk van die hemel ingaan nie. Nooit. Dis vir ons 'n eye-opener vanmôre hierdie. Hoeveel van die mense in die kerk sit met 'n fariseërs gees? Wat dink hulle weet alles? Iemand wat aan eie geregtigheid staan het om van die geregtigheid van God losgemaak. Mense die eie ek. Ons moet gestroop word in hierdie jaar 2020 van die eie ek. Ek sê eerder bly eerder stil as wat ons stempel so probeer afdruk. Ons moet ons losmaak van eie geregtigheid, die eie ek in hierdie jaar. Is daar een ding is wat ons ernstig moet opneem vir môre, is dit geregtigheid en dat ons moet stroop van die eie ek, van eie geregtigheid. Dit wat ons net wil doen, dit wat ons net, ons opinies, ons idees. Ons neem niemand in ag nie. En dan het ek verder die geskryf, die fariseërs en die skrifgeleerdes het deur werke probeer om hulle self te regverdig. Deur werke. Maar hulle kon dit nooit reg kry nie. Hulle was oral gewees. Hulle het oral te ingemeng. Hulle was sigbaar.
Maar het het nie gewerk nie. Hulle het Jesus nie geken nie. Hulle was gefokus gewees op anderse foute. Dis al wat hulle uitgewys het en hulle het gedink, as hulle anderse foute kan uitwys, tel dit punte by die Here. Hulle het dit gedink. Hulle het gedink, hulle is reg. Matteus 23:23, luister wat sê hierdie skrif, dis so ernstige woord hierdie, daar staan, elende wag vir julle skrifgeleerdes en fariseers, huigelaars. Hy sê, julle gee julle tiendes van kruisement aan nys en koljander, maar wat volgens die wet van God die zwaarste weeg, laat julle na gerechtigheid. Dit help nie ons bring, een offer van geld of enige offer vir God. Maar ons leven nie in gerechtigheid nie. Dit help ons niks. Hy sê ons laat gerechtigheid na, barmhartigheid en betrouwbaarheid, laat hand in hand daarmee saamloop. Juist hierdie dinge moet een mens nie doen en die ander nie nalaat nie. Hy is pertinent in sy woord. Hy is op die punt. Hy weet precies. Hy sien diep in ek en jy in vanmorgen. Hy ondersoek ons diepste wese vanmorgen. Hy weet precies as daar een fout in my en jou is en al wat ek en jy kan doen is om in erkenning vanmorgen te kom, is daar iets is in ons is wat nie van hom af is nie. Hy sê Matteus 23:27, daar staan, wee julle skrifgeleerdes en fariseers geveinsdes, want julle is net soos gewitte grafte wat van buite wel fraai lyk, maar van binnen vol doodsbene en allerhande onreinheid. So lyk julle ook van buiten vir die mense wel regverdig, maar van binnen is julle vol geveinsdheid en ongeregtigheid. Lyk ek en jy nie baie keer 'n bietjie vir mense bietjie regverdig nie? Bietjie asof ons perfek is nie? Ons trek mooi aan, ons gee ons mooi voor vir elkeen. Maar hier binnenkant in ons is daar ongeregtigheid, waarmee nie ons wil deel nie, wat ons doen, wat ons regverdig, wat ons nie wil los nie, maar ons dink ons is in so 'n verhouding met die Here, ons dink dit gaan vir ons in die hemel bring. Al het jy jou hart vir die Here gegee, ons het 'n pad om te stap, my broer en sister, ek en jy het nie gearrive nie. En hoe harder jy jouself probeer regverdig, vanmorgen as jy hier sit en sê, maar ek is nie so baie van die pad af is, soos jy dink nie, hoe meer jy jouself regverdig deur dalk verkeerde goed te doen, hoe verder beweeg jy van die kruis van Jesus af. Dit is net by die kruis, en dit is net Jesus. As jy vanmorgen verstaan waar jou mantel van geregtigheid vandaan kom, as jy vanmorgen kan verstaan waar kom jou geregtigheid vandaan, sal jy verstaan wat Jesus by die kruis vir jou en vir my gedoen het. Jy sal dit verstaan. Dit sal vir jou oopbreek. Ek het die Here gevra in die naam van Jesus, laat hy dit vir jou sal oopbreek vanmorgen. Jy gaan die uitstap vanmorgen met 'n hart wat het ontvang het. Jy gaan vanmorgen. Efesiërs 2 van vers 8 en 9 staan daar. Want uit genade is julle gered. Deur die geloof. En dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Ons is gered uit sy genade uit. Nie oor wat ek en jy gedoen het nie. Oor 'n mooi gesiggie en ons uiterlike witgepleisterde voorkoms nie. Nee, uit sy genade uit, jy het na hart toe met hom gegaan en gevra, Here, ek wil u aanneem, Here, ek is 'n sondige mens, Here, ek kan nie sonder u lewe nie, dis wat jy gedoen het, en hy het aanvaar, hy het jou gevat, en hy het sy kleed om jou gehang, die kleed van geregtigheid, hy het gesê, dis wat my woord sê, en so moet jy lewe. Nie maar ek, my opinie is dit oor die woord, my interpretatie is dit oor die woord, en dis nie so erg nie, dis Ou Testamenties, wat se fariseers gees is in ek en jy. Ek het daar geskryf, en ek het groot op die bord geskryf, uit werke kan jy nie gered word nie.
Jy kan doen wat jy wil, jy kan praat met wie jy wil. Uit jou werke kan jy nie gered word nie. Dis Godse genade oor jou, dis sy genade oor jou. Daar het ek het groot geskryf. Uit werke kan jy nie gered word nie. Vergeer het my boetie en sissie. Wat beteken geregtigheid? Amen. Nog sommer iemand, jylle moet sommer so tussenin gooi. Dit beteken in right standing with God. Ek wil jou vanmorgen iets verduidelik, my broer en sister. Daar staan in Genesis 1:27 en jy moet het verstaan. Daar staan, God het die mens na sy beeld geskapen. God is hier, hy het jou geskapen hier na sy beeld. In right standing with God. Hy sê, my karaktereigenskappe wat in my is, moet in jou wees. Dis wat hy sê. My karaktereigenskappe, ek is een heilige God. Dis hoekom ek vir jou sê, wees heilig en leef heilig. My karaktereigenskappe moet in jou wees. Dis wat hy sê. En na eenvoudige definitie wat ek hier geskryf is, is dis die kondisie wat vir God aanvaardbaar is. Dit wat reg is vir God, dis geregtigheid. Nie vir myself reg is nie. Dit wat vir God reg is, dis geregtigheid. En weet julle waar staan die regte goed wat vir hom reg is? In sy woord. Maar ons vat die woord, en ons draai hom, en ons swaai hom, en ons sê, nee, dis nie so erg nie, en dit is nie so erg nie. Nee man, jy is te. As in die woord staan, jy moet nie een dronkaard wees nie, moet jy nie een dronkaard wees nie. As in die woord staan, jy moet nie die wees nie, moet jy nie die wees nie. Nee, maar ek steel net 5% per belasting geld. Daar staan, jy moet nie die wees nie. O, Abri het vanmorgen belei toe ons daar onder in die straat staan, toe sê, Here, ek was sommer kom belei. Ek oortree die spoed dikwels. Wees jou net. Die Here het daar die mense aangestel, al die reels en die regulasies en die wette is daar vir my, om, vir my en jou om na te kom. Maak die saak wie regeer nie. Dit beteken geregtigheid. As dit in Godse woord staan, is dit die waarheid, en dis hoe hy wil hê ek en jy moet leef. En ek en jy, ek het in die begin vir jou gesê, dis 'n challenge om in geregtigheid te lewe. Ons oortree geregtigheid elke dag. Stem julle saam? Dis wat ons voor die Here maar net kan kom sê vanmôre. Ons kan maar net kom sê ons is jammer. Vir elke dingetjie. Ons dink aan hierdie groot dinge. Jy mag nie hoereer nie. Jy mag nie egskei nie. Ons dink aan groot goed. Dink klein goedjies ook. Dit staan ook in sy woord. Hy wil hê ons moet reg lewe. Hy wil hê ons moet lewe wat vir hom reg is, nie vir my nie. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor die Here. Jy moet dit besef. Wat is geregtigheid nog? Ek het daar geskryf. Dis 'n eienskap van God wat aan die mens gegee word, wat ook in Christus is. Dis God het daai karaktereienskappe van hom, vir sy seun Jesus Christus gegee. Hy het vir my en vir jou geskape met dieselfde karaktereienskappe in ons. Hy wil hê ons moet so wees. Hy wil hê ons moet baie naby aan hom wees. Baie naby. Hy Jesus gestuur vir my en jou. Weet julle wat was die prys wat Jesus betaal het vir my en vir jou? Sy lewe. Hy het alles gegee, het sy lewe afgelê vir my en vir jou. Besef dit vanmôre. Besef dit. Geregtigheid is in elkeen van ons 'n ernstige saak. Ons moet dit besef vandag, om in geregtigheid te lewe. Die Here het vir jou 'n gees gegee, toe jy hom aangeneem het. Sy gees, Jesus, het die Heilige Gees in jou hart uitgestort. Daai Heilige Gees is in jou gesit, om jou sensitief te maak, om in geregtigheid te leef. Dis sy rol. Jy moet sy stem kan hoor. Nee. Nee, François, jy mag nie vloek nie. Nee, François, jy behandel daai nie mooi nie. Dis, maar ons hoor nie sy stem nie. Ons hoor nie sy stem nie. Ons regverdig dit. Dit is nie so erg nie. Nee, nee, ach nie, wat, nee, niemand sal ook weet nie.
Daar staan, in Psalm 5 van vers 5, staan daar. Die onsinniges sal voor u oë nie standhou nie. U haat al die werkers van ongeregtigheid. Dit is so duidelijk soos kan kom. U haat al die werkers van ongeregtigheid. En hoeveel keer is ek en jy in ongeregtigheid wat die Here haat wat ons doen? Haat klink 'n lelike woord. Dit moet ons harte seer maak vanmôre. Jy kan nie uitstap vanmôre as jou hart nie seer is nie. Want dan sien dan die woord inslag in jou gevind vanmôre. U haat al die werkers van ongeregtigheid. Jesaja 61:10 staan daar en luister nou mooi, hier kom die groot woord. Hier kom hy nou, hy sê, daar staan, ek is baie bly in die Here. My siel juig in my God, want hy het my beklee met die klere van huil in die eerste plek, my in die mantel van geregtigheid gewikkel. En ek wil vir jou vanmôre sê, al sit jy met ongeregtigheid hier, as jy dit bely het vanmôre voor die Vader, dan kan jy bly raak vanmôre, dan trek jy vanmôre sy mantel aan van geregtigheid wat hy vir jou wil gee. En ons gaan met daai mantel van geregtigheid, ons gaan 'n profetiese aksie vanmôre doen oor dit, oor die mantel van geregtigheid. Daar staan verder, soos 'n bruidegom wat priesterlik die hoof versiersel ombind, en soos 'n bruid wat haar versier met haar juwele. En vir wie versier hy jou? Hy maak jou gereed vir die bruiloffees van die lam met sy mantel. Amen. Dis waarmee hy jou gereed maak. Ja, hulle wag vir ons om hy bruilofsmaal, bruilofsfees by te woon. Jy is die bruid. Jy is die bruid wat vandag hier so sit. Jy moet lewe soos die bruid. Jy moet jou mantel, jy moet jou kledingstuk skoon hou. Weet jy wat? Die Here stuur aan elkeen van ons wat hier sit vandag. Hy stuur dit aan die hele wye wêreld uit. Stuur hy 'n uitnodiging uit om eendag te kan sit aan die tafel van die bruilofsfees. Hy stuur aan elke een 'n uitnodiging. Maar weet jy wat? Daar's 'n gedragskode op daardie uitnodiging. Daar's 'n gedragskode. Jy moet die regte kleed aan hê om dit te kan bywoon. As jy nie die regte kleed aan het nie, kan jy nie die bruilofsfees bywoon eendag nie. Matteus 22:11-12. Jesus vertel die volgende gelykenis. Hy sê: En toe die koning ingaan om na die gaste te kyk, sien hy daar iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie. En hy sê vir hom: "Vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan?" En hy kon geen woord sê nie. Toe sê die koning vir sy dienaars: "Bind sy hande en voete, neem hom weg en werp hom in die buitenste duisternis. Daar sal geween wees en gekners van die tande, want baie is geroep, maar min is uitverkies." My broer en suster, moet dit nie mis omrede jy nie die regte kleed aan het nie. Moet dit nie mis omrede die kleed van jou bevlek is en vuil is nie. Elkeen van ons moet let op ons kleed, oor ons mantel van geregtigheid. Daar staan in Openbaring die volgende skrif, 19:7-8 staan daar: "Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak." Stop net daar. Die bruilof van die lam is nie ver nie. Die bruilof van die lam is nie ver nie. Dis voor die deur is om die draai. Sien dit al raak. Die Here kom vandag met 'n waarskuwing. En hy kom sê, my koms is nie ver nie, elkeen van julle wat hier sit. Maak jou gereed. My koms is nie ver nie. Daar staan verder. En aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne. Want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges.
Die fijn linne is die rechtvaardige daden van die heiliges. Dis die rechtvaardige daden, dis hoe jij en ik in gerechtigheid leven. Dis ons kleed. As ek en jy nie in gerechtigheid leven, die my broer en sister, gaan ons het mis. Ons gaan het mis. Ek sê vir jou, jy moet vanmorgen diepte in hierdie plek wees. Ek sê vir jou, jy moet fijn luister vanmorgen wat die Heilige Gees vir jou sê. Ek sê vir jou vanmorgen, jy moet hier sit met een verwachting, met een opwachting. Jy moet hier sit en vir jouself vra, Here, ek wil het nie mis nie, die komst is nabij vanmorgen. Ek wil het vir jou vanmorgen kom sê, moet nie tyd mors nie, moet nie speel nie. Ek en jy lewe in ongerechtigheid elke dag, ons moet recht gaan. Hierdie jaar 2020 is een jaar van nieuwe verwachtinge. God wil vir jou hierdie jaar iets niets kom doen. Hou op om te speel soos jy gespeel het in die verlede. Ons verhouding met Jesus, ons moet een verhouding hê. Ons moet hom ken. Heeltemal intiem. Ons moet weet, ons moet smag na hom, ons moet hom soek, elke dag. Ons trek nou in dag 12 van 2020. Daar is nog tyd. Moet nie tyd mors nie. Ons is vroeg in die jaar, gee jouself hierdie jaar, wees gecommitted, gee jouself oor in hierdie jaar, om te sê, hierdie jaar is die jaar. Ek gaan my alles gee. Ons weet nie of het morgen jou tyd is nie. Ons weet nie. Excuse. Het julle gesien wat staan daar? Fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Hoe lyk jou dade voor Jesus? Hoe lyk jou verhouding met hom? Hoe lyk die opoffering wat jy doen? Hoe het jou lofoffer vanmorgen gewees voor Jesus? Hoe was dit? Wat het jy uit jouself uitgegee vir hom vanmorgen? Dis jou dade, die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Hoe tree jy op? Wat gaan ons hierdie jaar doen? Die volgende een is, ek vat julle terug net so na so tabelletjie wat ek opgestel het. Dit gaan oor Godse geregtigheid, hoe jy dit ontvang, en daar kan jy sien, hoe by jou bekering, gooi die mantel van ongeregtigheid af. Dit wat sleg is, gooi dit af van jou af. Daai juk wat jy dra, gooi hom van jou af. Haal het af. Trek die juk van Jesus aan. Die mantel van gerechtigheid, die ou sondige gelewe moet gaan. God beklee jou met die mantel van gerechtigheid. Dit beteken verhouding. Dit beteken, soos dan die Nina sê, intiemheid. Intiemheid. Toegang tot God. Sonde is skoon gewas. Ewige lewe gered van die dood. Moenie die bruiloftsfees mis nie. Ek is ernstig vanmorgen. Dit is een ernstige woord wat jy kom ontvang vanmorgen hier. Het jy geweet, as jy in gerechtigheid lewe, lewer dit vrug op? En jy het geweet, jy doen dit nie verniet nie. Jy doen dit nie om gesien te word deur ander nie. Dit lewer vrug op. Kom ons kyk wat sê Filippense 1 vers 10. Daar staan om die dinge waarop het aankom te onderskei. Jy sien, dis die onderskei waarvan ek praat. Jy moet fyn luister, dit beteken reg en verkeerd, dit wat reg is vir God. Jy moet so fyn luister, dat jy sal weet, dis aanvaarbaar vir God, dis reg vir die Here om in geregtigheid te lewe, nie my eie geregtigheid nie. Dan staan daar, so dat jy rein en vir niemand te aanstoot mag wees nie, tot die dag van Christus. Dan staan daar verder, vervul met die vrug van geregtigheid. Hy sal vir jou vrug gee, as jy in geregtigheid lewe. Hy sal vir jou vrug gee. As jy in geregtigheid lewe, gaan hy jou laat blom. Hy gaan vir jou vrug gee. Daar staan, wat daar is, deur Jesus Christus tot heerlikheid en lof van God. Daai vrug van geregtigheid, bring lof van hom, bring heerlikheid aan die Here. Dis wat het beteken, om in geregtigheid te lewe. Wat is hierdie vrug? Wat is hierdie vrug? Kom ons kyk gou 'n bietjie daar. Jesaja 32:17. En die werking van die geregtigheid sal vrede wees. My broer en sister, jy vanmorgen vrede in jou hart, jy hier waar jy sit. Die vrug wat jy vanmorgen het oor geregtigheid, het jy vrede daaroor? Is jy in volle geregtigheid, het jy vrede?
Want hy sê, dit is die vrug. En die voortbrengsel van die gerechtigheid. Die voortbrengsel van die gerechtigheid sal wees, rus en veiligheid. Is jy in Godse rus? Is jy in sy veiligheid vanmorgen? Is daar niks waaroor jy jy hoef te bekommer vanmorgen nie? Dis waarvan hy praat. Dis wat, dis die bangmaak stories hierdie vanmorgen nie. Amen? Ek hoor julle nie meer nie. Dis die bangmaak stories nie. Dis in die woord. Dit sal vrede bring, die werking van gerechtigheid vrede, die voortbrengsel van die gerechtigheid sal rus en veiligheid wees. Dis wat het is. En wat beteken daai rus en veiligheid? Dit beteken, daar's harmonie tussen God en sy Seun Jesus Christus. Daar's harmonie tussen jou en God en die Heilige Gees en Jesus Christus. Jy het harmonie. Jy is tevrede. Jy het 'n blye hart. Dis die harmonie. Hy wil hê daai harmonie moet wees in jou verhouding met hom. Hier sit een met 'n mond wat so is, daar sit een met 'n mond wat oop is. Mense, dis 'n ernstige woord vanmôre. Ons moet luister. Ons moet fyn luister vanmôre. Die voortbrengsel of die effek of die vrugte van geregtigheid, ek gaan 'n paar vir jou die skrif uithaal vanmôre en ek gaan met hierdie klomp skrifte afsluit vanmôre. Die eerste een is wat ek geskryf het, dit kom uit Spreuke 10:2. Dit red van die dood. Daar staan, skatte deur die goddeloosheid verwerf. Skatte, enigiets wat jy doen, wat vir jou 'n skat is, wat uit ongeregtigheid gekom het, gaan vir jou geen voordeel bring nie. Bring vir jou geen voordeel nie. Jy kan dalk nou die voordeel in het sien. Dit gaan vir jou geen voordeel bring nie. Daar staan, die geregtigheid red van die dood. Dit beteken, die ongeregtigheid gaan jou dood maak. Amen? Die tweede enetjie staan daar, Spreuke 10:3, jy sal nie honger ly nie. Daar staan, die Here laat die regverdige nie honger ly nie. Maar die begeerlikheid van die goddelose stoot hy weg. Dis wat in ons is, is ons begeerlikhede. Dit stoot die Here weg. Dit sê hy nee. Maar die regverdige sê, hy sê ek sal aan jou voorsien, Konrad. Jy moenie moed verloor nie, ek sal aan jou voorsien. As jy regverdig is en jy lewe in geregtigheid, dan is sy belofte, Konrad, hy sal aan jou voorsien, jy sal nie honger ly nie. Die derde een, geseend. Ek het nou die dag 'n woord gebring oor blessing, oor geseend. Daar staan, seëninge is daar op die hoof van die regverdige. Seëninge is daar op die hoof van die regverdige, amen. Hoe wonderlik moet dit wees? Sy hand is op jou kop die hele tyd op jou hoof. Hy is die hele tyd daar om jou te seën, die hele tyd. Want weet jy hoekom? Jy is in right standing met hom. Jy doen vir hom wat in sy oë reg is. Jy is in right standing met hom. Wie hoe lekker is dit om in right standing met God te wees? Fantasties. Daar staan, maar die mond van die goddelose verberg geweld. Die nagedagtenis van die regverdige is tot 'n seën, maar die naam van die goddelose vergaan. Soos is toe 'n grasie. Hy sê, die môre hier, vanaand sien jy hom nie eens, hy is verdroog, hy is weg. Hy sê, die regverdige sal wees, soos 'n boom wat by waterstrome geplant is. Geregtigheid sal jy sien aan die boom. Jy sal het sien. Die vierde enetjie, Spreuke 10:16. Wat die regverdige verwerf, is vir die lewe. Die inkomste van die goddelose is tot sonde. My broer en suster, harde werk gaan beloon word in jou lewe. As jy op jou louere rus, gaan jy dit nie sien nie. Harde werk vir die Here, harde werk. Ek en jy is geroep tot werk vir hom. Harde werk sal beloon word. In hierdie jaar moet jy hard werk, jy moet ywer in die dag lê. Jy moet ywer hê hierdie jaar. Ek sê vir jou, jy moet 'n passie hê hierdie jaar.
Je moet hard werken hierdie jaar, je gaan beloon word. Hy gaan vir jou iets niets doen in hierdie jaar. Glo dit. Die vijfde een, Spreuke 10:24. Waar die goddelose bang voor is, dit kom oor hom. O nee, hierdie jaar, ek hoop net dit is soos laas jaar nie. Nee, hierdie regering hierdie jaar. Nee, daar ou by die werk. Dit en dat en dat en dit en so gaat ons aan. Daai dood wat ons spreek, nee. Hy sê maar die begeerte van die regverdiges vervul hom. Amen. Die begeertes van die regverdige bevul hom. Wat is jou begeerte hierdie jaar? Is jou begeerte om die Here te dien met 'n passie dat hy jou kan vul met sy Heilige Gees, dat hy jou kan volmaak in hierdie jaar met sy Gees? Is dit jou begeerte? Amen. Halleluja, man. Amen. Geen vrees. Geen vrees. Ek en jy is hier in hierdie land. Geen vrees. Die zesde een, Spreuke 10:25, wanneer een stormwind voorbij gaan, is die goddelose nie meer nie. Maar die regverdige is vir die vir ewige grondvest. Want weet jy hoekom? Jy staan op die rots Jesus. Amen. Dis waarop jy staan. Jy sê soos die goddelose, as die wind voorbij gaan, is jy ook maar voorbij nie. Jy staan op die rots Jesus. Jy is gegrond, jy is geanker, jy is diep gewortel in hom. Diep gewortel in hom. Staan vast hierdie jaar. Dis waar jy moet wees. Die sewende een, Spreuke 10:28, die verwagting van die regverdiges. Ek het vir jou gesê, jy moet 'n verwagting in hierdie diens het vanmôre. Die verwagting van die regverdige is vreugde. Wat gaan vir jou hierdie jaar voorlê? Vreugde en voorspoed. Nie teenspoed nie, amen. Dis jou verwagting van hierdie jaar in Jesus Christus. Vreugde. Maar die hoop van die goddelose vergaan. Nee, ek hoop hierdie jaar gaan ons reën kry. Nee man, jou geloof moet wees, ek weet, ek gaan hierdie jaar reën kry. Kyk wat die Here vir ons kom doen. Ons was hopeloos 'n maand of twee terug. Die Here het ons net sy grootheid. Nee, aardverwarming. Julle moet dit in ag neem, mense. Die aardverwarming. Die Here het die sluise van die hemele kom oopmaak vir my en vir jou om hierdie jaar te gaan ingaan met 'n hoop, met 'n verwagting in hom. En hy vra 'n prys. Dit staan in sy woord. Wat gaan jy hierdie jaar daaromtrent doen? Wat gaan jy vir hom teruggee? Wat se offer gaan jy vir hom bring? Amen. Die agste een, Spreuke 11:19. Ware geregtigheid lei tot die lewe. Ware geregtigheid, eerlikheid, nederigheid, regverdigheid. Ware geregtigheid lei tot die lewe. Amen. Maar hy wat die kwaad najaag, jaag na sy dood. Mense, dis nie praatjies hierdie nie. Hierdie is nie praatjies nie. As jy die kwaad najag, moet jy weet, die dood wag om die hoekie vir jou. Dis wat die woord sê, dis nie grappies hierdie nie. Dis nie grappies nie. Die negende een, Spreuke 11:5. Die geregtigheid van die regskapene maak sy weggelyk. Wanneer jy regskapene, toe jy hom aangeneem het, toe raak jy sy regskapene, hy het jou geskape, toe jy gebore is, maar toe jy hom aangeneem het, en jy jou bekeer het, net toe plaas hy sy mantel van geregtigheid om jou. Daar staan, dit maak jou weggelyk. Sal jy bang wees, om in die pad af te stap? Sal jy bang wees oor môre wat jy moet face by die werk, jy wat terug gaan werk toe? Jy hoef oor niks te vrees nie. Sal jy bang wees wat maart maand gaan gebeur? Niks. Nee, maar Siener van Rensburg het gesê, in September 2020, broers en sisters, gaan daar 'n groot ding gebeur. Jy koop Siener van Rensburg se boeke, hulle staan so dik in jou kas. Koop die Bybel, dit staan in die woord van God. Amen.
Maar die goddeloose val deur sy goddeloosheid. Hoe meer jy goddeloos raak, hoe meer gaan jy val. En ons sien wat in die wereld gebeur. Daar's min wat die bruiloftskleed gaan aan hê om na die bruiloftsmaal te gaan. Hulle is allemaal uitgenooi. Jy moet die regte kleed aan het. Onthou, daar gaan 'n bruiloftsfees wees, gaste. Jy is uitgenooi, gratis en verniet. Jy moet die regte kleed aan hê. Dis die story nie. Jy is uitgenooi wat jy sit. Dit gaan van die grootste feeste wees wat daar is. Maar koffie kom nie naby dit nie. Jy is uitgenooi. Jy moet die regte kleed aan het. Die goddelose val deur sy goddeloosheid. En in die woord staan dat die wereld gaan goddeloser raak. Die wereld gaan goddeloser raak. Wat is die keuse wat jy maak vandag? Wat is jou keuse? Die tiende een, Hosea 10 van vers 12, daar staan, hier is een prachtige een. Saai vir julle volgens die eis van gerechtigheid. Saai vir julle volgens die eis van gerechtigheid. Die saai in my beginsel, as die gerechtigheid saai, wat gaan opkom vir jou? Wat gaan opkom? Gerechtigheid gaan vir jou opkom. Wie gaan vir jou intree by gerechtigheid? God die Vader en Jesus gaan vir jou intree dan, hè? Staan daar. Daar staan, maai in oorstemming met die liefde. Braak vir julle braakland, want dit is tyd om die Here te soek totdat hy kom. Hoor julle wat daar staan? Dis tyd om die Here te soek totdat hy kom en gerechtigheid oor julle laat reën. Dis wie hy is, amen. Halleluja, prys sy naam. Hy wil die gerechtigheid oor jou laat reën. Hy gaan vir jou opkom in die werksplek. Hy gaan vir jou opkom in jou familie. Hy gaan vir jou opkom in jou gesin, by jou kinders se skole. Staan jy in gerechtigheid, gaan jy gaan sy gerechtigheid oor jou laat reën. Amen. Is dit nie iets om oor opgewonde te wees nie? Gee dit nie vreugde nie? Is dit nie die vrug nie? Vreugde. Dis 'n belofte. Daai is 'n belofte. Die elfde een. Want die koninkryk van God is nie spys en drank nie. Dit lyk lekker hier buite in die wêreld. Ons wil niks mis nie. Die joliet is lekker. Alles gaan baie keer oor spys en drank. Ons moet ons net self geniet. Dis lekker. Dis lekker om te kuier. Dis lekker. Maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Dis wat vir God aanneemlik is. Nie spys en drank nie. Jy moet eet. Maar het gaan nie daar oor nie. Dit gaan oor of soek jy sy geregtigheid. Laat hy dit oor jou kan laat reën, my boetie en sissie. Die twaalfde een. Romeine 5:21. Soos die sonde geheers het in die dood. So ook die genade kan heers deur die geregtigheid tot die ewige lewe. Die genade. Dis waaroor ons heel oggend praat. Die genade kan heers. As jy in geregtigheid is, moet jy weet, sy genade gaan vir jou oorvloedig wees. Jy moet hoor vanmôre. Ek sluit af daar met 'n groot ding op die bord. Weet jy nou wat dit beteken om 'n lewe van geregtigheid voor God te lewe? Ek vra vir jou vanmôre. Ek hoor nie 'n ja nie. Weet jy wat beteken dit om in geregtigheid voor God die Vader te lewe? Kom ons prys sy naam. Dis geregtigheid. Ons leer ons in die woord, hulle sê net van, as jy sonde doen, is dit nie reg nie. As jy nie in geregtigheid staan nie, sê ek vir jou, gaan jy die bruiloftsfees mis. Jy gaan dit mis. Jy sit in die kerk, jy lees jou Bybel en jy bid. Hoe lewe jy? Hoe lewe ons? Wat doen ons? En weet jy wat, daar is 'n geleentheid vir elkeen van ons. Ons kan het herstel voor die Here. Ons kan het regmaak. Dis die wonderlike daarvan. Want hy wil sy genade oor jou vanmôre kom uitstort vanmôre. As jy met 'n belydenis voor hom staan en sê, Here, ek weet nie meer wat ek kan doen. My lewe is nie soos dit moet wees nie.
Sy genade is oorvloedig en dit sê vir ons elke dag. Hy wil sy genade oor ons kom gee en hy wil hê jy, hy wil jou vandag beklee met sy mantel van geregtigheid. Hierdie mantel. Die mantel wat Jesus Christus dra, wat met bloed bedrip is, dit staan in Openbaring. Daai kledingstuk is met bloed deurweek om jou te kan skoon was vanmôre. En hy wil dit vir jou en vir my kom doen. Vanmôre. Ek gaan hierdie, ek hang op oor. Dis 'n profetiese handeling en 'n aksie wat ek wil doen vanmôre hier. En ek sê, neem dit aan vanmôre. Moet dit nie ligtelik opneem nie. Neem dit aan, kom vorentoe vanmôre en gaan sit weer, vat hierdie mantel van geregtigheid, beklee jou met dit vanmôre, trek het aan vanmôre en sê, Here, van vandag af, die koms is naby, al vat het 'n tydjie vanmôre, dis 'n geleentheid wat jy profeties voor God doen en sê, Here, ek is ernstig in my hart vandag. En die ander sit net so in aanbidding, as jy voel, jy wil nie vorentoe kom of iets nie, dan los jy dit. Jy sit net so aan aanbidding met toe oë. Moet nie kyk wie staan op en gaan en kom terug en sit nie. Wees gefokus vanmôre. Doen 'n profetiese aksie vanmôre. Waar jy voor die Here vanmôre kom en sê, Here, U het my reeds beklee met U mantel. Help my dat hierdie mantel skoon sal wees vir hierdie jaar. Help my dat ek daai vlekke wat daarop is, dat U dit sal verwyder met die kosbare bloed. Sit net so, al vat dit 'n tydjie. Maak jou oë toe en sit in gebed vanmôre, want is ernstig.